Recording in progress. Kan jy my daar achter hoor? Ek is baie bly. Geliefdes, liewe Nelia, Frik en Chris en Piet, ek wil graag vandag, en dan ook die broers, ek wil graag vandag ons opregte meegevoel aan julle betuig. Ek wil eindelijk sê, ons bring vir julle arms vol liefde, want mag die Here met sy liefde vir julle elke oomblik troos en bystaan. Namens my gesin, maar ook namens Dominee Rudolf, en sy gesin in die gemeente van Verland wil ons opreg vir julle sê, ons is lief vir julle en ons wil saam met julle die pad stap, maar ons bid ook dat die Here elke oomblik vir julle sal wys hoe wonderlik hy ook is en dat die ewige lewe 'n wonderlike geskenk is. Voordat ek begin, kom ons bid net saam. Ons hemelse Vader, dis vir ons 'n groot voorreg om te kan opkyk na die berge, soos wat die bedevaarder ook gesê het, en weet dat ons hulp van U af is. U is ons Here en U is ons God. U is die Almagtige en die Skepper van die hemel en aarde en alles wat daarop is. Here, waar ons nou finaal afskeid neem van ons geliefde Piet, pa en broer, eggenoot, wil ons opreg vra, Here, dat ons in ons harte rustigheid en berusting sal kry in die gedagte dat Christus ook gesê het, vrede gee ek vir julle, my vrede gee ek vir julle. Ons weet ook, Here, dat niks ons sal skei van die wonderlike liefde van God, wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. Wees nou asseblief met ons, Here, en laat hierdie verrigtinge en ook die verrigtinge by die kerk alles tot eer van U naam wees. Ons bid dit in die mooiste naam wat ons ken, die naam van ons Here en Verlosser, Jesus Christus. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus ter die kragtige werking van die Heilige Gees. By so afskeid soos hierdie, kan ons net troos aan die woorde wat die Here Jesus ook vir ons gesê het. En terwyl ons nou kom, ons geliefde Piet en pa, broer en eggenoot te begrawe, bou ons harte en ons lewens op die woorde van die Here Jesus wat gesê het, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. En wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe nie tot in ewigheid. Ook het Jesus gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende. Ek was dood en kyk, ek leef
tot in ewigheid. Ek het die sleutels van die doderyk en die dood. Dit was die woorde wat Johannes gehoor het, toe hy daardie gesig daar op die eiland gekry het, waarmee hy teruggegaan het na die mense toe om vir hulle te sê, luister, wees getroos, want julle onslapendes, julle geliefdes, lê in rus in Jesus Christus. Hy wat gesê het, ek het die sleutels van die doderyk en die dood. Geliefdes, omdat ons weet dat die dood ook op ons wag, laat ons die Here bid dat hy ons sal help dat ons ons dae so sal tel dat ons 'n wyse hart mag bekom en die dae wat vir ons voorlê dat ons dit sal leef tot eer en verheerliking van sy naam. Paulus het so mooi gesê, al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Dit was juist die krag en die werking van die Here se liefde in Petrus se lewe, dat ons vandag ook kan getuig van die pad wat hy met die Here geloop het, maar ook hoe dat die Here hom telkens gelei en gehelp het. Mag ons vandag vrede vind in die woorde van die teks wat Petrus vir sy begrafnis self gekies het. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters wat daar rus is, lei hy my heen. Kom ons buig net ons hoofde en dan bid ons weer saam. Here, onse Here, ons hoor hierdie trooswoorde in u woord. Ons beleef op hierdie oomblik u nabyheid en u krag. Want hier waar ons as het ware op heilige grond staan waar ons afskeid neem, wil ons ook vir u sê, Here, kom en vat ons elkeen aan die hand en lei ons hier vandaan. Ons weet, ons kan dit nie alleen doen nie. En ons weet ook, u is die lewende Here wat ons elke dag lei en versterk. Ons bid dit in Christus se naam alleen. Amen. Ek wil nou graag dat die van u, as jy nader wil kom staan, as ons nou die liggaam laat sak, as jy nou net 'n bietjie nader sal kom staan asseblief. Liefdes, kom ons doen nou belydenis van ons geloof. Jy kan hardop saam met my sê of jy kan net luister. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen.
julle laaste eer wil bewys. Ons staan blommetjies. Mensen graven die graf. En dat is die graf so bietjie klein vir die kus. Eindelijk is dit standaard procedure hoe groot dit moet wees. Maar ons het nou afgespreek dat ons klaar maak en vertrek. Want het gaat bietjie in aangename nou sluiten en klippe en alles te doorval en al die. Is dit in orde vir julle allemaal? Goed. Ek dink dit bietjie meer so in die tijd van die kus. Als de graf die steen uitbreek moet die dan julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Ons sien dan 'n bietjie later mekaar by die kerkgebou.
Psalm 23 aan u voorlees. Nou wil ik sê, in my hele bediening het ek achtergekom, al was daar een nieuwe vertaling, het ek baie keer uit die 53 vertaling aangehaal, omdat ek so groot gemaakt is. Later moet die mens ons gemaakt die aanpas, maar ek onthou hom ook so. Luister maar, ek, ons kleinkinders ken ook die 53 vertaling, baie interessant. Die Heere is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlee in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie. Want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangezig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Liewe Nelia en seuns, familie en al die ander, kan ek sê, familie uit die verlede, liewe vriende, het is my baie groot voorreg om vanmôre, vanmiddag te minister, die boodskap van troos aan julle te bring. Nou, ek het nog min in die enige iemand gesien wat sy begrafnis so volledig en so mooi beplan het. Alles wat ons sing vandag, alles wat ek lees, behalwe in die preek natuurlijk, het Piet so beplan. Nelia, ek weet nie wanneer hy dit gedoen het nie, maar een mens doen sulke goed. My tante het ook gedoen. So ek wil sê, Psalm 23 is die psalm wat vir ons help om 'n beter verhouding met die Here te bou. Piet het gekies vir die tweede vers. Hy laat my neerlee in groen weivelde, na waters waar daar rus is, lei hy my heen. Ek hoor die woord lei, hoor ek twee keer. Een baie goeie vertaling dik ons nog altyd al die jare. En wanneer mens deur die psalms lees, dan kom jy achter, elke keer gaan dit oor die digter, maak my nie saak of die Asaf of David of wie nou ook al is nie, dat daar een baie besondere verhouding tussen hom en die Here is. En hierdie verhouding is 'n persoonlike verhouding, dis spesifiek. Dis nie iemand wat gaan sit het en 'n woordskildery gemaak het van die herder wie die Here is nie. Wat David hier sê, het hy beleef. En op die oomblik toe hy dit geskryf het in hierdie digvorm wat ons dit het, het hy dit beleef. Hy kon terugkyk en sê, dit is vir my absoluut wonderlik, dat ek die Here so kan ken. Daar was 'n gebruik in daardie tyd, toe die psalms nou so ontstaan het, en selfs tot daarna, dat iemand baie keer lief was, om sy naam bo in te skryf, of haar naam in te sê, 'n psalm van Giel, 'n psalm van Sari, en dan is hierdie psalm, die psalm wat vir my baie besondere betekenis het. Want dit wil ek graag op my lewe van toepassing maak. En dan wil ek julle nooi ook vandag, dat julle bo aan sal skryf, 'n psalm van wat jou naam is. Ek het 'n Bybelstudiegroep eendag uitgedaag en gesê, sit jou naam bo aan 'n psalm waarvan jy baie hou. Maar skryf ook vir my 'n psalm. Nou ek dink dit sou psalm 151, 52, 53, 54 gewees het. So wonderlik het hierdie mense hierdie ding gestap. Nou wat hy sê, is dat hierdie beeld wat daar waarin hy kan dink, en David was baie gewoond aan hierdie beeld, want hy was self herder, was baie belangrik, want hierdie skaapwagter, hierdie herder, die skape opgepas, hy het hulle nie aangejaag, soos wat ons baie keer sien in die hedendaagse tyd. Hy het met hulle gepraat.
Hulle het later sy stem so goed geken, dat hulle nie enige iemand anders sy stem sou gehoorsaam het nie. En dit is nogal mooi dat die Here Jesus dit ook sê, hy sê, julle ken my stem. En die ander ding was, hulle het hom voortdurend gevolg. Waar hy gevolg gegaan het, het hulle hom gevolg. Hulle het hulle inderdaad deur hom laat lei. Nou hierdie verhouding met die Here, hierdie persoonlike verhouding is die eerste plek waarin die digter Dawid sy afhanklikheid van die Here bely. Nou, ons moderne mense wil nie afhanklik wees nie, ons wil selfstandig wees. Ons wil op 'n manier sê, ek sal besluit en ek sal dit doen soos wat ek het wil doen. Maar nou sê vir hom, die Heer is my herder. Ek aanvaar dat hy die een in my lewe is wat my sal lei, wat my sal versorg en wat my ook sal beskerm. Nou ja, jy kan sê dat jy iemand ken. Ek ken so en so baie bekende persoon of beroemde persoon, maar die belangrike ding is, jy kan nie sê dat jy altyd sê dat jy met so 'n persoon 'n persoonlike verhouding het nie. Ek kan nou sê, ja, by geleentheid het ek 'n baie bekende leier se hand geskud. Ek ken hom. Maar die verskil kom wanneer dit gaan by 'n persoonlike verhouding. En dit is die belangrike ding wat Dawid vir ons hier wil onderstreep in 'n wonderlike kunsvorm van Psalm 23 en ook al sy ander psalms. Die Here is my persoonlike persoon in wie ek 'n verhouding het. Om te sê ek ken die Here beteken dat ek sy wil verstaan, dat ek weet hoe sy aard is en dat ek sy liefde vir my ken en dit alles koester in my lewe. Dink 'n bietjie daaroor. Dis nie 'n psalm wat sommer net gebeur het nie. Dit gaan oor iemand wat die Here intensief ken. En dan erken Dawid ook dat hy nie sonder die Here kan klaarkom nie, want hy sê die Herder gee alles. Hy sê niks aan my ontbreek nie. Ek ly nie gebrek nie. Ek weet ek kan van hom afhanklik wees. En daarom in die tweede plek is hierdie persoonlike verhouding wat Dawid met die Here het, 'n verhouding met oorgawe. Nou ja, mens kan sê, jy ken die Here en jy die Here lief, maar die vraag is, en dit is die vraag wat ons van Dawid kan vra, Dawid, het jy jouself oorgegee aan die Here? As jy iemand wat in oorgawe vir die Here leef, dan lees ons, hy laat my neerlê in groen weivelde. Nou dit beteken, ek bied nie weerstand nie. Ek wil graag aan sy wil voldoen, ek wil hom graag bly maak en verheerlik met die dinge wat ek doen. As jy iemand persoonlik lief het, en ek weet dit was in julle huwelik ook so, Neria, dat jy graag jou lewensmaat wil bly maak. Nou hierdie verhouding met God is 'n baie besondere verhouding. Met ander woorde, ek sê Here, gee my oor, daar's nie weerstand by my nie, daar's nie opstandigheid by my nie. Ek aanvaar U wil in my lewe. En dit bring vir my toenis. En dan verwag ek ook alles van die Herder. Nou hier is 'n belangrike ding. In die dag wat ons lewe is, daar soveel dinge wat ons kan bang maak. Dink aan julle eie gedagtes, wat is 'n goed wat ons bang maak? Maar hy sê, ek verwag alles van die Herder wie se stem ek ken, wat my lei en wat my laat neerlê in die weivelde van groenigheid. Hy verwag alles. En daarom in die derde plek, omdat hy met oorgawe en alles van die Here verwag, leef hy as die een wat vir die Here sê, Here, U is my gids. U is my leier. Want U ken die pad. Ons weet nie hoe gaan ons paai vorentoe lyk nie. Ons weet nie hoe lank die paai gaan wees nie. Ons weet nie waar dit gaan wees nie, maar kan ons vandag vir die Here sê, Here, dankie. Ek laat my ook lei in die spore van geregtigheid. Dis 'n mooi beskrywing en die heel nuutste vertaling noem dit ook geregtigheid. Dis 'n baie besonder opmerking om te sê, maar Here, ek weet, omdat ek my neergelê het en laat neerlê, gaan U my lei. En geregtigheid beteken, alles is reg tussen my en die Here. Partykeer voel mense 'n bietjie skuldig,
tyd en vrees een bietjie, jy het jou verhouding afgeskep, maar die Here sê vir my, weet jy, dis alles reg. Ek is jou herder. As jy afgewaal, sal ek jou gaan haal, sê Jesus. Hy los al 99 en hy gaan soek die een. Die verlore seun se pa wag vir hom in. Daarom sê die Here, ek sal jou lei. Want hierdie pad van geregtigheid, die spore van geregtigheid, is die regte pad. Dis ook die enigste pad. Daarom het Jesus gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Gaan sit 'n bietjie en dink daaroor na. Dink na oor elke woord, weg, waarheid, lewe. Dan kom jy agter, dit is geregtigheid. Die laaste puntjie is die bestemming van iemand wat hom laat neerlê is salig. Is baie gelukkig. Langs die pad van die lewe bereik hy dikwels plekke wat so wonderlik is, wat hom verkoop. Hy sê, jy verkoop my siel, jy verkoop my lewe. En langs die pad kry hy velde van rus, van waters, selfs in die donker dieptes, kom hy agter, die Here is groot en wonderlik, hy is groter as die duisternis. En dan sê hy, maar hoorie, as dit dan nou 'n voorsmaak is, van wat ek een dag gaan hê, dan sien ek so uit na my bestemming. En daar praat ons baie keer met mekaar. Ons hoor baie keer van mense in die laaste tyd, wat ons ontslaan. En kan ons net vir mekaar sê, as ons elke dag, wanneer ons so persoonlike en wonderlike verhouding met die Jesus het, dat hy ons na plekke sal neem waar ons sal sien, hy is daar. Dat ons sal sien, hy verkoop ons. Dat ons sal sien, maar hoorie, ons moet nie opgewonde raak nie. Hy laat ons neerlê. Wat beteken dit? Hy geef ons vrede. En dis wat Jesus ook gesê, hy geef ons vrede. En nou sê Dawid, ek sal in die huis van die Here thuis wees in lengte van dae. Ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Dis 'n baie interessante vertaling wat heeltemal grammaties regverdig kan word en dit beteken ek sal terugkeer na die huis van die Here. Ek sal omdraai en weer terugkeer na die Here. Dit was die gebruik in daardie tyd dat ek teruggaan, die Here met my offers bring. Nou sê die Here Jesus net vir ons vandag, keer terug. Kom rus vandag by my. By my is daar vrede. Die vrede wat ek gee, is nie die vrede wat die wêreld gee. En hierdie bestemming, hierdie huis van die Vader, sê Jesus, hy gee dit 'n nuwe inhoud. Hy sê, in die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek voor te berei. So ek terug na die huis van die Vader, maar kom 'n finale dag wat ons terugkeer. En dit het vir Petrus aangebreek. Hy keer terug na die Vader se huis. Wat 'n voorreg om te kan getuig van 'n persoonlike verhouding met die Herder, met die goeie Herder Jesus Christus, wat sy lewe vir die skape ons afgelê het sodat ons die ewige lewe kan hê. En Here, ek weet baie dae, veral die laaste tyd, te Petrus so siek was, het jy vir die Here gevra, Here, lei my asseblief, gee my vrede, gee my krag. En ek glo dat die Here dit vir jou gedoen het. En op die ou einde het die Here die finale besluit geneem. En ons berus daarby. 'N Mooi lewe van in die 80, 84, troos ons daaraan. Petrus het hom ook laat lei, laat neerlê. En hierdie finale neerlê is in die hart van die Vader. Daarom sê ons, die Here is my herder. En geliefdes, die dood kom skielik. Die dood kom nie altyd stadig nie, dit kom skielik. En daarom laat ons ook vir die Here vandag sê, Here, U is my herder. En as ek sê U is my herder, dan wil ek ook vir U sê, ek wil graag van nou af opnuut weer my verhouding met U vasmaak. Ek wil U my herder noem. Ek wil U my Vader noem. Ek wil U my verlosser noem. Sodat ek ook daarin elke dag die vreugde kan hê van wat voor lê. En dit is die ewige lewe.
Als een paar sy kind vat, en hy loop met hom tussen die blomme deur, en hy wys vir hom of vir haar die blomme, en sê, kyk hoe mooi is dit my kind. Ek glo, dat die Here dit vir ons elke dag doen. Hy wil graag hê ons moet dit sien. Maar dan wil hy ook vir ons vandag sê, moet dit nie uitstel nie. Sê vir hom, U is my herder. Die Here is my herder. Want ons staan elke dag eindelijk op die drempel van die ewige lewe. En daar die drempel nooi ons uit om te sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Kom na my toe. Amen. Hy was die oudste broer gewees vir drie broers en susters. Hy was eggenote gewees vir my ma Elsabeth en my stiefma Neria Rabi. Hy was pa gewees vir my en my twee broers, oupa gewees vir 6 klein kinders en oom vir baie niggies en neefies. Hy was ook vriend gewees vir 'n klomp ander mense. Dankie Heer vir ons wat hier sit vandag, wat hom geken het en in al die spesiale verhoudings met hom die lewe kon gedeel het. My pa se naam Petrus beteken rots en hy was soos 'n rots vir ons gewees. Standvastig en sterk. Maandag tot Vrydag was hy by die werk gewees. Ek persoonlik weet net van een dag dat hy nie by die werk was nie. Klop slag 6 uur was my pa by die huis gewees. Naweke was hy ook by die huis gewees, saam met sy gesin. Sondag het hy ons kerk toe gevat, waar hy eers diaken en toe ouderling was vir baie jare. Ons het altyd geweet waar my pa is. Hy het sterk gestaan soos 'n rots, want hy het altyd op die Here gewag en op hom vertrou. Wanneer die branders van die lewe teen die rots gebreek het, of oor die rots gespoel het, het my pa sy skuilplek by die Here gaan vind. Hy het sterk gestaan, want die Here het hom styf vasgehou. Die sterk hand van God het hom regop gehou, en het die storms van die lewe gedra. Baie dankie Heer vir die oorvloedige liefde, genade en barmhartigheid in my pa se lewe. Dankie vir al die ontelbare ryklike seëninge en goedheid in sy lewe. My pa was lief vir die Here. Die bewys hiervan is vanweer die feit dat hy die Here gedien het en die Here se gebooie bewaar het. 1 Johannes 2 vers 3 tot 6 bevestig dit. Dit staan so in sy woord geskryf. Weereens dank die Here vir die feit dat my pa vir ons gegee het en 'n lewe geskenk het van 84 en 'n half jaar. Dit is 'n baie kort tyd, maar 'n baie lang geseënde lewe. Dankie dat jy saam met hom gestap het elke dag van sy lewe. Dankie dat u sy siel gered het en hom veilig teruggevat het huis toe, waar hy nou saam met u in die paradys is. Dankie Heer vir ons dat u teenwoordig is, dat ons geloof in Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker geplaas het, dat ons weet dat ons eendag weer my pa sal sien. Ons is hartseer vandag, want ons neem afskeid van 'n wonderlike getrouwe man, en ons mis hom al klaar. Maar U het die angel van die dood vernietig. Dankie Heer, dat ons harte ook vandag vrede van op dat vandag vrede het wat onverstaanbaar is. Dankie dat ons harte hoop in U het wat waar is. Dankie dat ons harte kan oorspoel van vreugde en jubel in U, omdat U ons gered het en dat die dood vir ons nie net die einde van hierdie aardse bestaan beteken nie, maar ook die begin is van 'n ewige lewe. Saam met u van altyd. Dankie.